Goeiedag, ek is René Roux en ons gesels vandag 'n bietjie met tannie Helene Barnard in haar pragtige huis. Ons gesels met haar oor die Boesemvriendinne-projek wat onder die vaandel van die Vrouefonds val. Julle kan verder gaan lees oor die Vrouefonds en die Boesemvriendinne natuurlik by boesemvriendinne.co.za en bietjie gaan ondersteun ook. Ons gesels graag met tannie Helene vandag oor die reis wat sy gehad het met borskanker en wat die Boesemvriendinne-projek in haar lewe beteken het. So rukkie terug het een van my collega's met my meegedeel dat sy en tannie is buurvrou gewees vir lank en sy het vir my gesê dat sy het vir tannie van hierdie borste aangebied, van die gebreide borsprostese aangebied. Maar voordat ons by dit kom, wil ek graag met tannie sy hart hoor vandag. Nou ons het nou al voordat ons op kamera gekom het bietjie gesels oor wat die aanvanklike skok was en die aanvanklike gedagtes wat deur tannie se kop gegaan het toe hierdie diagnose gemaak is. Kan tannie dalk met my en die luisteraars deel, hoe voel 'n mens se hart en waar voel mens met die Here? Hoe voel mens as vrou en hoe voel mens as mens hierdie diagnose kry? Baie dankie, nommer 1. Eerstens net sê baie dankie vir die geleentheid. En dit is my ongelooflik dat julle hierdie taak aanpak en so 'n projekkie het op die tafel het en met mense te gesels en te vertel en by te staan. Dit is natuurlik om te begin 'n geweldige skok en die besef kanker. Almal skrik altyd as jy net hoor kanker. En natuurlik die oomblik wat jy dit gehoor het, nadat die emosie nou 'n bietjie gaan lê, is dit natuurlik nodig dat jy, nou ja, ons begin by die dokter en die spesialiste om te kyk wat doen ons nou verder. Maar jy gaan deur 'n geweldige trauma om dit eers te verwerk. Dan was die maklikste natuurlik geweest om op jou knieë te gaan. Here, hier is ek in jou hande. En glo my, jy kry kalmte en jy begin nou realisties dink wat nou volgende om by 'n dokter uit te kom. En dan, wat eintlik fantasties is, is ook die besef, ek is nie die eerste een wat dit kry nie. So baie het ook hier deur gegaan en hulle is buite en hulle is vrolik en dit is normaal. Want jy is nie siek nie, dis maar net iets wat oor jou gekom en jy's nie alleen nie. Nou ja, en dan begin 'n mens nou maar by die doktersbesoeke en die doktersbesoeke en wat nou volgende gedoen moet word. Ek kan miskien net byvoeg dit wat ek het dadelik vrede gekry. Ek glo geweldig aan krag van bo, maar my ou man het dit baie swaar gevat. In elk geval, maar 'n mens kry krag na kruis, is waar. En dit maak jou sterk en jy en dan die geweldige besef ek is nie die eerste een nie. En so baie is die deur, ek gaan dit ook doen. En dan het ek 'n wonderlike vriendin gehad wat 6 maande van tevore ook al 12 borste moes laat afsit as gevolg van kanker wat nou geweldig ondersteun het. Ja. Maar ek wil terugkom op weer vir julle sê, ek dink julle oukies is fantasties. Ag, dankie. Met die ondersteuning wat julle vir ons gee en bystand. 'N Mens praat nie elke dag daaroor nie, maar as jy met 'n vriendin jou hart oopmaak en die ondersteuning wat jy kry, gee vir mense die krag om aan te gaan. Ag, en ons almal weet, daar is net een Grootvader. Hy gee jou krag. En jy vat dit soos wat dit kom. En dan het ek die geweldige dankbaarheid dat myne kanker was nie kwaadaardig nie. En ek kon weer die lewe in die gesig kyk, om dit so uit te druk, nê. Ja. En baie baie dankbaar aan julle ouppies wat vir my hierdie protese verskaf het. Ek was regtig moedeloos want ek kon nie gewone onderlyfie dra wat daarvoor gemaak is nie. Dit met my protese se verwydering het dit nie so suksesvol gegaan nie. Miskien het ek al so 'n bietjie ouerig was, maar ek weet nie. In elk geval en julle mense tot my redding gevoel. Geweldig baie. En tannie het op ons pad gekom op 'n wyse wat ons nie noodwendig
gebruik nie, verstaan? En wat ek bedoel met dit is, dit was van 'n vriendin tot 'n vriendin. Ja. Gewoonlik volgens ander kanale om by vroue uit te kom en dit is eintlik met daai netwerke waarvan tannie praat wat so belangrik is om daai weet dat jy nie alleen is nie. Presies. En dat jy kan met ander gesels en tannie het met een van ons kollegas Chandray gesels wat tannie se buurvrou was destyds en hoe het tannie aanvanklik hierdie sien? Het tannie al gebreide prostese gesien? Of geweet van het, of al gebruik, of nog nie? Ja, nee, weet jy, nog nie, glad nie. Ek het een dierbare, iemand wat by kanker ook betrokken was, een ou tannieke het in die hoofd, terwyl ek nog in die hospitaal was, een klein pink sakkie gebring, met stopsels, wat sommer net in een vierkantige sakkie gedruk was, maar dit het nie lekker gewerk, eindelijk nie. Ach, en eindelijk is dit nie meer belangrik as wanneer mens uitgaan en jy aantrek dat jy graag iets ordentlik wil hê. En ons het net terloops gesels en sonder om 'n woord te sê het hierdie dierbare kollega van julle vir my net eendag hierdie prostese gebring. En dit was ongelooflik. Ek is nooit sonder dit nie. Is dit hoe? Dit werk fantasties. En die materiaal is nie krapperig nie. En niks krapperig nie. Ek het 'n vriendin in Randfontein wat dit ook gehad het. En sy het self begin hekel en braai en wol, en dan ook soos een rechte bolsie met sy tepeltjie aan, maar ek kon dit nooit dra nie, dit was wol, en dit was krapper, en dit was warm en sweet, maar hierdie wat jylle verskaf, wat van een katoendraad gemaakt is vir my fantasties. Dit is so lekker om te hoor dat het nou net gemakkelijk draai. Ja, baie, en dit pas net in jou ou beeste lyfies, wat dit nog makkeliker maak. Ja. Nee. So, nee, dit is 'n groot redding. En weet jy, niemand sal vandag glo as hulle jou sien of weet, jy het nie borste nie. En dit is wat dit so wonderlik maak dat 'n mens sulke goed het. Nou, sal tannie graag dit aanbeveel vir ander dames wat ook absoluut. Ek sal dit baie graag wil adverteer en vertel en sê daarvan. Nee, dit werk uitstekend hoor. Okay. En nou wil ek by tannie hoor, net so laaste dingetjie nou. Die tannie nou mooi vir ons vertel en dankie dat tannie so met ons gedeel het van die Here ook en hoe hy in tannie se lewe gewerk het en hoe belangrik dit is dat vroue in netwerke saam staan en mekaar bemagtig en mekaar help en motiveer, want vooral as mens deur dieselfde tipe trauma of deur dieselfde tipe lewenshekkies gaan. En wat sal tannie se boodskap wees vir dames wat vandag, môre of 'n week of 'n maand terug, of 'n jaar terug, hoe lank ook al die diagnose van borskanker ontvang het? Wat sal tannie se boodskap van hoop of hulle vashou wees waaraan hulle moet vasklou vir die pad vorentoe, wat hulle mag voor hierdie reis met hierdie diagnose? Weet jy, dit is, omdat ek nou self hier deur is, en omdat ek geglo het, daar is een hoë rand wat weet wat vir jou goed is en wat moet gedoen word, kan ek net vir jou sê, verwerk die skok, dis natuurlik, dat jy een geweldige skok word, en die besef wat gebeur nou, daar is hoop. Dit is geweldig hoop, en om net op te kyk en aan mekaar Here se hand vast te hou, is dit later so natuurlik, dit pla nie meer nie, miskien is ek ook daar wat ek nie meer een baie kostuum aantrek nie, maar as sou ek nog gaan swem, dink ek het sal nog steeds baie goed werk vir jonger dametjies, maar daar is absoluut hoop en jy is nooit alleen nie, daar is altyd iemand by jou. En die ondersteuning is wyd. Mens moet net jouself beskikbaar stel en glo. Dit is jy's nie die eerste een nie, jy's nie die enigste een nie. Dit gaan regkom en die lewe gaan aan. Dankie tannie Helene, dit is so mooi as jy so praat van hoop en dat hulle moet vashou en by Helpende Hand glo ons ook dat wonderlik. Ons moet net hoop saai en as dit ons enigste roeping is daar buite, is dit om hoop te saai binnen ons gemeenskappe. En dit is precies wat tannie Helene vandag vir ons doen. Dankie vir dit. Ons glo ook dat in die lewende hoop, wat in 1 Petrus 1, waar hy praat van die lewende hoop, wat onder die mens moet heer. Dis hy. En dat jy het om net, as jy die Here langs jou sy. Dis reg. En jy het om net, ten spuite van alles wat met jou gebeur, dat jy altyd lewende hoop as die Here by jou is, ten spuite van borskanker, ten spuite van armoede, ten spuite van enige uitdaging, wat op 'n vrou se pad mag kom. Solank as daai lewende hoop het, dan sal sy reg wees.
Baie dankie Tannie vandag met ons gesels het en Tannie se hart oopgemaak het. Ons waardeer dit opreg baie. Dankie dat Tannie ons produk dra. Ons geniet dit en dankie vir al die goeie werk wat julle ook by Kansas saam met ons doen en dat ons dit aan julle netwerke kan versprei die produk self. Baie dankie. Baie dankie. Dit was my voorreg om jou te gesels oor. En dankie vir wat julle doen.